Hallo en welkom terug. Soos julle kan sien op die title, het ek al my Essence producte wat ek het hier voor my uitgepak en ek wil julle deur elkeen vat, wil vir julle wys wat het ek weer gekoop, goedjies wat ek nie weer sal koop nie. So dit is 'n hit en miss. Ek het meeste van my gesig met van hierdie producte gedoen. Daar's nou 'n paar goedjies wat ek nou nie het wat ek ander producte gebruik het nie. Ek het hulle in kategorieë gesit. Hier is ons gesig, kwas, oë, liners, lippe en dan eyeshadows en so aan. So kom ons begin. Soos julle weet is hierdie 'n favorite. Ek het 'n review gedoen oor die Insta Perfect Liquid. Ek het hom oorspronklik in die verkeerde kleur gekoop. Toe koop ek die regte kleur. Hy is ook nie eintlik 100% die regte kleur nie. Maar ek gebruik die make-up drops om 'n bietjie donkerder te maak. Hierdie foundation gee meer 'n dewy look, en as ek sê dewy beteken dit dat ek sê dit is 'n shine en hy is nie mat nie. Hulle sê hy's 'n strong mat, maar ek het nou al 'n paar keer vir julle gesê hulle jok. En hy's buildable. So ek dink ek pak hom nie op nie. Ek sit 'n paar dooitjies op saam met hierdie. Dan sit ek dit op. Ek dink as jy nou wil opbou en paar laag op sit, sal hy seker strong mat wees. Maar dis definitief iets wat ek weer sal koop. Die darkening drops ook het my nou gesuiv om die verkeerde kleur te koop. Dan het ek die Essence Stay All Day. Ek is nie 'n poeier meisie nie. Ek gebruik hierdie net om die om my kontour uit te kat, en hy maak nie soos ander poeier kykie. Is nogal 'n lekker poeier. Hy's lekker fyn. Ek so jammer oor al die Engels. Hy's baie finely milled en dis gewoonlik 'n goeie kwaliteit van 'n poeier. Ek het geen complaints nie. Vir wat ek dit gebruik is dit perfek. Dit word die All Day Translucent genoem. Dan is hier so ene wat my nog steeds met oorwen. Dit is, ek wil gaga vir julle wys, hy is al gebruik. Ek het nou toevallig net die pakkie hier gekry. Ek het hom gebruik vandag. Dit is uit so 'n rubber. Daar sy. Dit is rubber. So wat hy doen is, ek wil net vir julle lees op die pakkie. Hy help met glitter en pigment. So as ons hom in 'n ons vat sommer een van die. Ja. So hier is 'n lekker glitter. Ek weet hierdie is goeie glitter. So jy dab hom net in en dit lyk of hy amper niks op het nie, en dan is dit wat hy, o nee. So hy apply dit. Dit lyk of hy glad nie sin maak nie, maar as jy hom gebruik dan maak hy sin. Ek het hom vandag probeer met die palette wat ek het, maar ek sal julle nou wys. Die palette is hy sal bietjie uitgeduik, so hy het nie lekker coverage nie soos hierdie ene, hierdie wit. So. En dit lyk asof hy niks opvat nie. En dan as jy hom swatch, kyk daar wat doen hy. O, daar's hy. Ok, dit is nou een mat, dit is nie een glitter nie. So, dit is die enigste plat. Kom ons check net gauw hier. Dan kies ons al. Hulle is net nie, hulle is al gebruik. So, hulle het soeke duikies in en hierdie rubber die werk nie lekker nie. Kom ons check gauw hier. Wat al is hy? So, dit is hoe hy dit opzet. Hy het een lekker punt wat in die punte van jou in die hoekies van jou oog kom. So ek sê, dit is nie een file nie, dit is ook nie een blou my hair away nie. Ek gebruik hom nog, ek gee nog die producte paar keer kans. Maar hierdie is een, as jy hom wil gaan uitprobeer, ek dink hy is R30, so as jy nie van hom hou nie, R30. Dan iets wat ek baie lang al het en gebruik is die Color Intensifying Eyeshadow Base. Hierdie base word net opgesit
op die eyelids en dan maak hy dit bietjie tacky. Hy maak hom lekker tacky sodat die eyeshadow sit. Geen probleme daar nie. As hy eendag klaar kom, sal ek dit definitief weer koop. Oké, okay, en dan kom ons by die oë, die palettes wat hulle het. Hierdie is All About Roses, dit is iets wat ek baie lank al het, dit is wat ek op my oog het tans vandag. Hy het al bietjie lekker duitjies in. Dit is een definitieve ja, ek dink hulle maak hom in die nudes ook, ek weet nie of hulle dit nog het nie, hierdie het ek baie lang teruggekoop, maar iets wat ek nog steeds gebruik. Dan het ek hierdie Kissed by the Moon Face and Eyeshadow palette gekry. Dit is maar net om my inner corner highlight te doen en dan is hier so hierdie twee is amper soos highlight en dan het hulle verskillende kleure hier so. Dit is maar seker om wel wat ek sou gebruik om net bietjie shimmer op die eyelid te sit. Hierdie was op special, ek weet nie eens wat ek het gekoop nie. En dan hierdie ene is die Glow to Go. Ek het van die brand, ek het ander bronzer opgesit, maar boor dit het ek van hierdie opgesit. Dit sê dit is een highlighter palette, maar ek gebruik het vir bietjie shine nie so op die bronzer. En dan gebruik ek hierdie vir highlight en soos julle kan sien. Ek dink ek het gekyk gister, dit is R92, hy is nog steeds beskikbaar. Dan hierdie ene en dan al hierdie kan ek recommend en koop as julle wil. Hierdie eniekie het ek in een van die Takealot bokse gekry. Ek was glad nie gefaas met dit nie. Sy pigment is nie lekker nie. Ek het probeer een look doen. Ek sal hom miskien hier in sit. Hy swatch nie lekker. Ek moet sê die ander swatch ook nie lekker nie, maar hy sit lekker op met die borsel. Hierdie swatch en so, swatch nie lekker nie en sit ook nie lekker op met die borsel nie. So as jylle hom sien, sal ek hom nie recommend nie. Tensy jylle amper wil like of jylle nou make-up die, maar jylle het my. Dan kom ons gauw by die mascara en dis een ding waar Essence baie goed is, wat hulle mee baie goed is. Op die oomblik gebruik ek hierdie, ek het nou al hierdie in replace, jylle kan sien hoe like hierdie ene al klaar. Hy laat jou nie wil falsies dra nie. Ek sit dit net op, hy is net een story om af te halen in die aande. Dit het baba olie en bykie coconut oil nodig, maar my eyelashes love hierdie. En ek dink hy is R54, ek sal alles onder sit met prijse en so aan. Maar hierdie is regtig iets wat ek kan recommend, wat ek soos ek het weer gekoop. Die ene het ek ook in die Takealot box gekry, ek het hom nou al gebruik uit een snakse applicator. Ek het om, jy weet mos mascara is een van die goed wat jy moet vir 2 weke of so try laat en die niet gaat net afwerk. So ek werk nog met om, ek het om wel een paar keer somme net aangesit en jy weet, ek het om een paar keer al probeer. Hy blaas ook nie my asem weg nie en ek wil om nog nie weggooi nie. So ek gebruik om nog. En dan die ander ding wat by verre, ek het dit vandag gebruik, is hulle liquid ink eyeliner. Ek het hom weer replace, hierdie ene is klaar. Ek wil gaan gaan vir julle swatch. Dit is, ek dink hierdie is die ou ene, wat ek nou die nieuwe een kry. En dan kan jy hom ook lekker diks. Net daar is hy. Dit is ook iets soos R60, dit is al wat ek vind lekker werk, hy is gerekomend door iemand wat die mooiste wings doen, so ja, ek kan hom ook rekomend, hy bly aan, hy bleed nie, gaan sit nie oorlste nie, en jy kan ultra dun lijn maak en bietjie pressure opsit en een dikker lijn maak. Die volgende ene wat, hy lê nou al seker, hy lê rukkie op my kas, ek gebruik hom nou en dan. Dit is soos die swart, maar hierdie is Melted Chrome Eyeliner. Ek gaan hom gauw ook vir jou swatch. Hy lyk so, jy kan hom nie eindelijk dun opsit nie. Ek sal een prentjie hier sit waar ek hom gebruik het. Ek het hom as een fysische eyeliner, ek het hom nou vir kliënt opgesit wat sy gebruik het.
ja, as jy into this is, dit was ook spotgoedkoop gewees. Gaan koop dit gerus as jy wil bietjie kleer. Ek dink hy kom in ander kleure ook. Maar hy bly op die hele dag. Dit is nie heeltemal my vibe nie. Ek het dit bietjie probeer en dit is obviously as kliënte 'n silver lankie wil hê. Ek het altyd gesê ek soek een van hierdie eyeliner potlere. Ek gaan nog gou vir jou swatch. Hy is bietjie waterig. Ek hou net nie van hom nie. Sy punt is ook, dit is seker maar hoe met wie sy punt beweeg. Soos julle kan sien, hy's waterig. Kom sommer naby trek. Hy lyk of hy lekker kan trek, maar sodra jy op mascara gaan, ek bedoel op jou eyeliner, op jou eyeshadow, dan is dit asof hy heeltemal wegraak. Dit is nie 'n presiese swart lyn nie. En dan is dit asof jy moet skoon maak en dan maak hy weer. Ja, ek hou net nie van dit nie. Dit is die, en hierdie kry jy in geel en blou en wit en so as jy nie die fout wil maak nie, hy trek. Ek weet nie of miskien die geel of die blou of dit beter gaan trek nie, maar hou niks van die nie. Die silver eye pencil, ek het ook iemand gehad wat vir 'n pageant wat hulle moes 'n look doen en ek het hierdie aangekoop. Hierdie kan jy jou waterlyn uitsmaak. Dat ek net weer trek. Hy is nogal lekker uitgewerk waarvoor hy gekoop is. En as jy into this is, kan ek dit recommend. Ek dink hulle het ook geel en groen en klomp kleure, maar hierdie is maar nou net vir girls wat kom as hulle pageants doen of so iets, whatever. Dan die shine, hierdie is 'n baie lekker, ek gaan nou nie rooi lippe, maar hierdie is 'n baie lekker. Hy het 'n Dove applicator. En dit is rooi. Ek het hom al aangehad, ek sal vir julle 'n foto hier opsit. Mal hieroor, dis nie iets wat ek elke dag dra nie, maar ek hou van 'n rooi lipstik. En dan hierdie, ek weet nie of julle kan onthou van dit wat ek gekry het was R20 of iets, gebruik dit nog steeds. Ek het hom vandag aan baie liggies. Hierso kan julle, hy's baie donkerder as wat hy is, dis 'n lipgloss. Dis en hy kan op my lippe bly. Dis nie iets wat ek as ek by die kar kom dit af vee nie. Dan iets wat baie disappointing is, is die Glow to Go. Dit is nou hierdie, hy is die setting spray. Hierdie setting spray is, hierdie setting spray, hy spuit snaaks, ek weet nie of jy gaan kan sien nie. Hy maak 'n kringetjie en dan het hy groot, julle sal nie kan sien nie. Maar ek is regtig nie mal hieroor nie. Ek dink dis iets met die formule en die spuitbottel te doen, want ek het dit nou al in 'n ander bottel gegooi en hy spuit dieselfde uit en dit is onmoontlik. Ek weet nie of dit net die formule is nie. Dit is 'n snaakse formule. Dis iets wat ek nie weer gou sal koop nie. Ek sal nou van hierdie watertjies in die rooswater meng. En dit so gebruik vir 'n bietjie ekstra shine, maar dis nie iets wat ek sal aanbeveel nie. Dit werk nie vir my, dit het nou al vir, ek het al met mense gepraat wat dit voorgewerk het. En dan hierdie sit op my kas nou al vir 'n rukkie. Ek sal dit uitprobeer en dan sommer net 'n Instagram post maak daaroor. En dan is dit vir al die essence goed. Dankie dat julle hierso was en ek hoop ek het julle shopping by Dis-Chem bietjie vergemaklik. As daar iets is wat julle verder wil weet, stuur vir my 'n boodskap op Facebook of e-mail of julle kan sommer net hier onder op die comment section iets so sit. Baby, I'm lost, I'm fading now. Baby, I'm lost, I'm fading now. Tell me if you wanna go sometime. Yeah, we could be alone.